Baie hartelijk welkom bij die NG Gemeente Huguenotse digitale eredienst uitsending. Ons hou die COVID-19 situasie dop en zodra ons weer kan terugkeer naar die kerkgebouw toe, sal ons julle laat weet, maar ek het die vermoede ons sal nog vir 'n geruime tyd met digitale uitsendings bezig wees. Ek groet jou vanmorgen in die naam van die Drie-enige God, die Vader, Seun en Heilige Gees, mag daar vir jou genade en vrede in oorvloed wees. Nou vrienden, ons loflied waar ons antwoord op die Here se seën groet vanmorgen is lied 200 in die nieuwe liedboek. Nou lied 200 is een van die liedere wat nou al vir eeuwe saam met die Christelike kerk kom. Dit het ontstaan hier in die 1700s al. Die inhoud van die lied is danksegging, danksegging vir God, vir sy goedheid, vir al soos dit in uitdrukking kom, tot uitdrukking kom in die werk van Jesus Christus wat ons van ons sondes verlos het. Sing hartelijk saam. Die woorde verskyn op die skerm. Vader, wanneer ons so op hierdie wyse vanmôre byeen is vir 'n eredienst, loof en aanbid ons U. Ons prys U groote naam, ons eer U as die skepper van hemel en aarde, die getroue God, wie sy liefde oor ons oneindig is, die God wat ons elke dag versorg, wat naby ons is en vir ons omgee. Ons bid vir die woord waarmee vanmôre na ons toe kom. Bid dat hierdie woord ons sal in ons eie geloof opbou, in ons persoonlike lewe, ook in die lewe van die gemeente. Ons bid, Here, dat dit 'n woord sal wees wat ons toerus vir ons roeping in die wêreld, om ook met hierdie blye boodskap van verlossing, die boodskap van 'n lewe van oorvloed, na die wêreld toe te kan gaan. Ons gebed is, Here, dat U vir ons sal seën elke dag. Ons bid vir mense wat baie swaar kry, bid Here dat hulle net bewus sal wees van U teenwoordigheid en die krag en genade wat U vir ons gee. Wees by ons, seën ons Here en wil U ook deur ons verheerlik word. In die naam van Jesus Christus ons Verlosser. Amen. Nou vrienden, ons skriflesing vanmôre kom uit Johannes, ons gaan lees Johannes 2 vers 1 tot 11. Dit gaan oor daai verhaaltjie van die bruilof in Kana. Op die derde dag was daar 'n bruilof in Kana in Galilea en die moeder van Jesus was daar. Jesus en sy disippels is ook na die bruilof toe genooi. Toe die wyn opraak, sê Jesus se moeder vir hom, hulle het nie meer wyn nie, maar hy sê vir haar, waarom sê jy dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie. Sy moeder sê toe vir die kelners, wat hy ook al vir julle sê, moet julle doen. Daar het 6 klipkanne gestaan vir water wat die Jode by hulle reiniging gebruik het. Elkeen het tussen 90 en 100 liter gehou. Jesus sê toe vir die kelners, maak die kanne vol water. Hulle het dit toe tot bo toe vol gemaak. Toe sê hy vir hulle, skep nou daarvan uit en gaan gee dit vir die seremoniemeester. Hulle het dit gedoen. Die seremoniemeester het nie geweet waar het vandaan kom nie, maar die kelners wat die water uitgeskep het, het geweet. Toe die seremoniemeester die water proef wat wyn geword het, roep hy die bruidegom en sê vir hom, een mens sit gewoonlik eers die goeie wyn voor, en as die mense goed gedrink het, die van swakker gehalte, maar jy die goeie wyn tot nou toe terughou. Hier die eerste wonderteken het Jesus in Kana in Galilea gedoen, hy het daardoor sy mag laat blyk, en sy disciples het tot geloof in hom gekom. Tot sover ons skriflesing. As jy as skeet is, sit jy met 'n verleentheid met hierdie verhaal. Asket is iemand wat hom onthou van alles wat te lekker is, daarvan wegbly. Die Rooms-Katolieke kloostertradisie weerspieel iets hiervan.
Dis die mense wat deur selfkastyding en onthouding van sinsgenot streef na volmaaktheid. Daai mense waaroor Paulus skrywe in Kolossense 2 vers 21, wat die leer verkondig van hieraan mag jy nie vat nie, daaraan mag jy mond nie sit nie, daaraan mag jy nie raak nie. Dit is die strak mense met die lang gesigte wanneer het gaan oor vrolijkheid en vreugde, wat van die Christendom een soort van een norsgesindheid maak. Ek het bevrees, Jesus laat hulle in die steek in ons tekstgedeelte. Hier staan hy op een bruilof, omring deur lachende mense, in die teenwoordigheid van een stralende bruid en haar trotse bruidegom. Geen beswaar toe die heildronk nie met druiwesap ingestel word nie. En in die oomblik van verleentheid maak hy die feesknoop los. Wyn, oorgenoeg, 6 klipkanne vol, gevul van bo tot onder, 600 liter. Goeie wyn, wat die vrolijkheid wakker maak. Die bruidegom is gered en die kanoniete kan voortgaan om partytjie te hou. Jesus is verseker nie onder die askete nie. Dit is die opvallendste kenmerk van hierdie verhaal. Jesus sê, een Christen mag hom geniet. Hoekom sal ons nou vroliker as hy probeer wees? Die prediker sê in hoofstuk 3 vers 13, dat die mens kan eet en drink onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet, is een gave van God. En net voordat jy nou gedink het, dit is nou die tyd om los te trek, natuurlijk is hier nie sprake van oormaat nie. Dieselfde Jesus het ook gesê, heilig julle as die lig vir die wêreld en die sout vir die aarde. Ook by die drink van ons wyn en die gelag op ons feeste moet ons briewe van Jesus Christus wees. Maar vriende, dit is nou nie al wat hierdie tekstgedeelte vir ons wil sê nie. Daar sit iets veel dieper en wonderliker in hierdie tekstgedeelte. Daar staan in vers 11, en dis 'n belangrike sleutel vir die verstaan van hierdie verhaal, hierdie gebeurtenis was 'n teken, en 'n teken wys na iets. Dit was nie maar net 'n incidentele vriendelikheid van Jesus hierdie nie, 'n vriendelikheid net vir die oomblik nie. Alles wat hier gebeur, is diep en onthullend, want daar staan ook geskrywe, in hierdie gebeure het hy sy heerlikheid laat blyk. Waarvan is dit 'n teken en hoe laat hy sy heerlikheid blyk? Jesus se godheid word in hierdie verhaal geopenbaar. En ek dink vriende, dis die kern van wat hierdie gedeelte vir ons wil sê. Dit vra natuurlik geen verdere verklaring nie. Dis 'n teken van Jesus se bediening. Jesus het kom inwoon by mense en hom vereenselwig met mense. God het deel kom word van die klein burgerlike doenighede van mense, soos huwelik, en in 'n konkrete alledaagse situasie kom help uit die moeilikheid. Nou die besonderhede van Jesus se bediening, die heerlikheid van sy opsoekende liefde word hier geopenbaar. Die ou profete was een kant, gestreng. Johannes die Doper het hom onttrek. Maar toe kom Jesus en hy is tussen die mense, op 'n huwelikse onthaal, omring deur lachende, feesvierende bruilofsgaste. Hy is aan tafel saam met die sondaars, hy omring deur kindertjies. Matteus 11 vers 18 en 19, Johannes het gekom en nie geëet of gedrink nie, en hulle sê, hy is van die duivel besete. Die seun van die mens het gekom en geëet en gedrink, en hulle sê, kyk daar, 'n vraat en 'n wynsuiper, 'n vriend van tollenaars en sondaars. Jesus se eerste teken was om stil en ongemerk tussen mense sy oorvloedige liefde te skenk in 'n konkrete aardse situasie. In so 'n gewone ding soos om wyn te skenk en 'n partytjie te red van mislukking. Nou vriende, hoeveel gewone, konkrete, alledaagse situasies het ons nie. Daai eg menslike omstandighede wat soms net vir ons te veel word en moeilik is om te verstaan. Jesus het ook daarvoor na die wêreld toe gekom. Hy sien net hier waar ons met die erediens besig is nie. Hy sien ons nie net hier nie. Hy sien ons ook daar waar ons eintlik mens is, waar ons die pyn en onvolmaaktheid van hierdie wêreld ervaar. Ook daar is sy liefde oorvloedig.
ook daar verstaan hy jou. Maar nou vrienden, gaan hierdie verhaal nog in op een dieper vlak, daar wordt ook iets gesê met die geleentheid en die wijze en die tijd wat Jezus kiest voor zijn eerste wonderwerk. Op die bruiloft gee Jezus zijn eerste teken. Die teken dat die bruidegom gekom het. Die bruiloftstijd het aangebreek. Die bruidsgemeente ontmoet haar bruidegom, Jezus Christus. En daarom kies Jezus een huweliksonthaal voor zijn eerste teken. En wat was die teken? Wijn. Hoekom? Mooses, die groot afbeelder van Christus in die Oude Testament, zijn eerste teken was water wat in bloed verander het. Een teken van Godse oordeel. Maar nou het Christus gekom, die versoener, Efesiërs 3 vers 13. En nou is die teken wijn. Een beeld van vreugde en vrolijkheid en feest. Nou is die tijd van oorvloed wat aangebreek het in ons aardse gebrek. Die kruik van goddelijke oorvloed begint drup in menselijke armoede. Daar staan in vers 11. Hierdie eerste wonderteken het Jezus in Kana in Galilea gedoen. Hy daardoor sy heerlijkheid laat blyk en sy disciples het tot geloof in hom gekom. Sy heerlijkheid en sy teken straal uit die glinstering van wijn. Die uitdeler van oorvloed het gekom. Nie oorvloed van wijn nie, die wijn is maar net een symbool, maar oorvloed van lewe. Jezus sê in Johannes 10 vers 10, ek het gekom sodat hulle die lewe in oorvloed kan hê. Nou vrienden, die bruiloft in Kana openbaar aan ons hierdie stukkie evangelie. Jezus vraagt niet van ons om askete te wees nie. Jezus is God in sy wondermag. Jezus biedt hulp in een concrete aardse situatie. Jezus Christus openbaar die goddelijke luxe voor ons en voer ons leven op naar die vreugde en die volheid van die bruiloftsmaaltijd van die lam. Dit alles in die taal dat hij water in wijn verander het. En zijn disciples het tot geloof in hom gekom, so staan het daar geskrywe. Hulle het dit nou seker nie verstaan soos ons het vandag verstaan nie, want hulle het nog nie die volle openbaring ontvang nie. Misschien was het meer sy mag wat hulle tot geloof gebring het. Ek en jy het meer gehoor en daarom moet ons ook glo. Ons moet glo dat Jezus ons opsoek in ons alledaagse leven. Ook wanneer die wijn by wijze van spreken opraak, wanneer die relings van jou leven scheefloop, wanneer die vreugde bedreig word, wanneer dinge net vir jou te deur mekaar raak, wanneer die radeloosheid jou wil pak, wanneer jou levenskruik leeg is, dan kom Jezus en hy maak het weer vol, met die beste. As jy glo, sal jy die openbaring van die mag van God sien. Vrienden, ons moet glo dat Jezus leegheid kan omskep in volheid, dat hy van verleentheid een geleentheid kan maak. Die duivel het by ons die leuen gesuggereer, wat ons bijna geglo het, dat die wereld die oorvloed gee en God die krummels. Die eerste ding wat die Here van jou vra, as jy tot bekering kom, is om die wijn van jou tafel te verwyder. Dan moet jy verder feesloos en met bitter water jou leven sluit. Sonder die Here is het oorlaaide tafels. En so begin ons amper glo dat die duivel, die mensenmoordenaar, die bederver, die gever van alle goeie dinge is. En God, die vader van die lichte, van wie alle volmaakte gaves neerdal, die groot pretbederver. Nou vrienden, die bruiloft in Kana is een van die krachtigste getuienisse dat ons in Jezus Christus een verandering bring in alle doodgeloopte feeste en dofgeworde levens. Met hierdie wonderwerk wil Jezus als het ware sê, mense, daar sit iets feesteliks in ontmoeting met God, iets bevrijdends, iets wat jou met nieuwe oë naar die lewe laat kyk, iets wat enthousiasme bring in jou aardse bestaan. Jezus gee een nieuwe glans aan ons arbeid en ons ideale. By hom is daar lafenis van sonde kwellinge. Nou vraag Jezus in Matteus 9 vers 5,
kan die bruiloftsgaste dan nog treur terwijl die bruidegom bij hulle is? Vrienden, Christus het niet gekom zodat ons steeds vreugdeloos hierdie lewe moet lewe nie. Paulus sê in Romeine 8:32, God het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red. Sal hy dan nie al die ander dinge ook saam met hom uit genade skenk nie? Jesus het gekom zodat ons die lewe in oorvloed kan hê. Nou vrienden, Jesus' vraag aan Maria is nog wat belangrijk voor die verstaan van hierdie gedeelte, wat hierdie gedeelte eindelijk voor ons wil zeggen. Waarom zei u dit voor mij? Waarop zij dan reageerde te zeggen: alles wat hij wil sê om te doen, dit moet jullie doen. Want Maria weet dat God almachtig is. Bij God is niks onmoendelijk niet. En een verhouding met Jezus hoeft ons niet langer doodsbenauwd met bekommernis te leven nie. Jezus' vraag laat ons een beetje nadenken over die impact van sy teenwoordigheid in ons levens. Herinner ons om oop te wees voor die verrassings wat die teenwoordigheid van Jezus voor ons brengt. Een teenwoordigheid waarin ons in een concrete alledaagse situatie gehelp word. Die situaties waar ons die liefde van die Here so nodig het. Dink 'n bietjie na oor hierdie vraag. Hoe help jou reaksie op Jesus' vraag jou naaste in sy nood? Want jy sien, Christene moet die lewe in oorvloed voorleef. Ons lewe moet 'n voorbeeld wees. Mense moet in ons lewens kan sien hoe lyk daai oorvloedige lewe waarvoor Jesus na die wêreld toe gekom het. Nou vriende, dis 'n moeilike ding om vreugdevol te leven in vreugdeloze omstandigheden. En is net die geest van die Heere wat dit in een mense leven kan regkry. En daarom bestaan die kern van ons godsdienst niet in een klomp goed wat je doet niet, maar in een verhouding met die levende geest van die Heere. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het. Seën vir hierdie dag en ook voorspoed vir die week wat voorlê. Mag die Heere ook altyd by ons wees en mag jy daai teenwoordigheid van die Heere ook werklik ervaar. Seën vir jou.